Hallelujah, praise the Lord. Dank je. Vader, ons sê vir die baie dankie vir die groot voorreg dat U die koning van die konings is. Here, dankie dat ons weet vanmôre, Here, is ons bestem tot die ewige koninkryk en nie tot die verderf nie. En ek sê vir die dankie vir elke een wat vanmôre U deur hierdie doopwater volg op grond van hulle eie oortuiging en gehoorsaamheid aan die woord van U. En ek wil vanmôre bid, Here, dat U elke een sal seën ook op hulle pad vorentoe. Here, dat hulle behoue sal bly, dat hulle sal vashou. Here, tot dat al die dag wanneer U ons kom haal op die wolke, dat ons sal saamgaan en in die wonderlike en in die ewige heerlikheid. Ek wil vanmôre U seën afbid oor elkeen, oor die verrigting wat nou hier plaasvind. Nou sê vir U baie dankie, verheerlik U self nou ook in en deur ons in Jesus Christus naam. Amen en amen. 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 Jy kan die sitplakke neem, of as jy daar agter is en jy wil bestaan net soos wat vir die gemaklik is, ons gaan dan nou oor na die doop. Ek kan dink jy terug staan. Jy net wie die plesie, op grond van jou eie geloof, jou eie oortuiging, doop ek in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Pieter Grobbe, op grond van jou eie geloof en jou eie oortuiging, doop ek jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En dan skryf ek op grond van jou eie geloof, jou eie oortuiging, doop ek in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Halleluja. Prys die Here. Janie Trom, op grond van jou eie geloof en jou eie oortuiging, doop ek in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ek het die diks, ek kom vir jou geloof,
Jou eie oortuiging doop ek in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Halleluja! Meiers, grond van jou eie geloof, jou eie oortuiging, doop ek jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Rustig, Graf, op jou eie oortuiging en die geloof, doop ek jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Doop die naam van die Seun, en ek doop die naam van die Heilige Gees.